Dit bring ons dan bij een punt in ons agenda en ons moet altijd jaag vir tyd. Dus laat ons misschien van die wapenwet af een bykie met die goeie nuus en die mooie verwachtingen wat ons hoop gaan realiseren, kan skuiven naar artikel 25, die grondbesit wat op een eeuwig groot leun gebaseerd is. En dit is my groot voorrecht dat ons van ons parlementaire leden wat een groot rol in baie werk ingesit het om hierdie artikel 25 proces in die parlementaire ad hoc te drijven en ons op hoogte te hou, dat hulle vir ons kan terugvoering gee, soos met die wapenwet wat daar nog tot die 5 augustus kans is, dat ons kan motiverings indien, is daar ook nog so 2 weke oor vir artikel 25, ons kan misschien die datum daar kry, maar dit geeft mij dan die groot voorrecht dat ik Corneille Muller aan die woord kan stel. Corneille, sal jy vir ons misschien op hoogte kan brengen van die parlementaire proces en daarna vir Dr. Annelie Lotriet ook die geleentheid gee. Maar ons begin bij jou, Corneille Muller, baie hartelijk welkom. Baie dankie, Jaco, en baie dankie aan al die vrienden wat vanoggend deelneem, ook die paneellede. Ek wil, voor ek by artikel 25 kom, wil ek vir 1 minuut spandeer oor die breër onderwerp van vandag. Want ons praat oor ingrypende goed, ons praat oor die anargie, ons praat oor die grondwet, ons praat oor die vuurwapensituasie. En ek moet vir eerlikwaar sê, as ons praat oor die grondwet, ek dink ons kan 'n baie diep bespreking daaroor hou, dat is my groot bekommernis, dat hierdie grondwet, hier is hy, wat ons nou vir 25 jaar het, het nie daarin geslaag en dit geen beskerming gebied, want enige persoon wat in hierdie konflik of anargie was, kon niemand daar gaan staan en sê, maar hier is die grondwet, hy sê ek het reg op eiendomsreg of ek het reg op veiligheid nie. Dit was vuurwapens en ander dinge wat mense moes gebruik om hulself te beskerm. Tweedens wil ek net sê, van die Vryheidsfront Plus se kant af, ons het die vanoggend in die verslag detail gegee oor die Vryheidsfront Plus, is 'n rol wat ons gespeel het rondom die hele proses nie, daar is verskeie voorbeelde daarvan. Dr. Groenewald het lang gelede reeds gekom met 'n privaatlik wetgewing rondom die hele kwestie van beveiliging en die hele kwestie van die belastingvoordele daarvan. Voorstelle is gemaak aan die president, so ons het 'n baie kardinale rol daarin gespeel, maar ons het nie geoordeel dat het vanoggend inwendig die tyd is om die Vryheidsfront se beeld te kom blaas op die manier nie. Maar goed, ek wil kom by artikel 25 van die grondwet en ek wil vir u terugvoering gee daar rondom. U sal weet dat dit 'n proses is wat kom van 'n lang terug gelede. Begin in December 2017 by Nasrek toe die ANC die resolusie daar aanvaar het. Daarna die EFF die proses gedryf. Ons het gehad eerst die grondwetlike hersieningskomitee wat die hele proces hanteer het en daarna die 2 ad hoc komitees. En waar ons nou trek is ons by die 2de ad hoc komitee onder voorsitterskap van Dr. Motsega. Ek was betrokke by al die hierdie komitees en daar insette gemaak en 'n rol gespeel. Die kern gaan daaroor dat ons weet wat die ANC se doelwit is. Die ANC wil graag artikel 25 wysig om onteiening sonder vergoeding moontlik te maak. En natuurlik, as ek praat weer oor die grondwet, en die feit van die saak is, as jy hierdie grondwet kyk, dan sê ek, dit is basies 2 grondwette in 1. Dit is deel van die hele probleem, hoekom die grondwet nie kan doen wat hy veronderstel was om te doen nie. Dit is 2 grondwette in 1. Aan die een kant het jy al die beste international best practice bepalings wat noodsaaklik is. Maar aan die ander kant word die meeste van hulle dan gekwalifiseer met uitsonderings. Jy kan dit en dit, maar indien dit nodig is, dan kan jy basis hierdie ignoreer en 'n streep trek en so ek jy maar reg deur gaan oor elke feitelike kern bepaal. Die huidige situasie is, as jy gaan kyk na artikel 25, dan sê ek artikel 1 van die grondwet kom ook in spel. Artikel 1, soos jy weet, gee die grondwaardes, die sogenaamde founding provisions, en hy verskans hulle basis daar met 'n 75% nederheid. Dit gaan oor die kwestie van die bevordering van menseregte en vryhede, en 1A en 1B in die rassigheid, 1C, the rule of law, en die argument kan uitgemaak word dat eiendomsreg ook deel vorm van the rule of law met 'n 75% meerderheid, maar kom ek laat dit daar. Artikel 25.2 basis, is daar dan die poging van die ANC om dit uit die aard van die saak dan uit te wysig. En ek eerlikwaar sê, ons het dan geslaag om die proces baie mooi te stuur en te frustreer, om verskeie redes tot waar ons vandag kom. En op die oomblik sit ons met die voorstel wat nou gekom het uit die komitee uit, wat die ANC gebring het, en dit is wat tans gepubliseer is vir kommentaar. En daar kan insette steeds gegee word by daardie proces, en ek weet die ad hoc is reeds inligting uitgegee oor hoe, waar en wat. Daar is tyd tot Vrydag die 13de Augustus wat mense nog kan insette maak. En die huidige voorstelle slaan basies op 4 punte wat voor die publiek geplaas word. En dit gaan eerste plek dat waar dit gaan oor grond en verbeterings op grond, wat onteien word vir die doeleindes van grondhervorming,
kan die waarde daarvan bepaald worden als nul? Nou ja, dat klinkt baie praktisch, die waarde is nul, dat klinkt maar voor mij so stelerig. Dan die tweede sê dat daar moet nationale wetgeving gesteld worden, waar die omstandighede moontlik uitspel wanneer dit die waarde daarvan kan nul wees, natuurlijk gewone wetgeving, gewone meerderheid. En dan komt die hele kwestie van custodianship in, waar die EFF sterk gevoel het, waar die ANC sy eie siening daarvan het, wat een bietjie verkeerde siening is rondom custodianship, met twee vaalbepalings rondom curatorskap oor grond of sekere gedeeltes van grond, ek gaan hier nou die detail daarvan ingaan. Ek wil oor die praktische kom baie kortliks en net vir jy sê wat die werklikheid is. Die wetgeving wat tans voor u dien, is die komitee aanvaar. Die komitee bestaan uit 11 mense, 6 ANC, 2 van die DA, 1 EFF, 1 Vryheidsfront Plus en 1 van die IFP. Al die voorstellen vervat in die huidige conceptwet wat tans daar is vir kommentaar, is aanvaar slechts met die ondersteuning van die ANC. So die 6 ANC-lede het dit gesteun en geen andere politieke partij het dit gesteun nie. Aan die andere kant, aan die positieve kant wat u van moet kennis neem, is dat die EFF het natuurlijk gekom met sy radikale voorstellen rondom die feit dat alle grond in curatorskap geplaas moet word onder beheer van die staat en een paar andere radikale voorstellen van hulle kant af. En in elk een van die EFF's voorstellen is het gerustellend daarom om te weet, kon hulle nie een secondant kry in die komitee dat hulle voorstellen tot stemming gebring was nie, daar was geen ondersteuning daarvoor ook geweest. Dit beteken dat die wet wat tans voor ons is, is basis die ANC's siening van basis op die stadium trek van hoe grondonteiening gehanteer moet word. En dan bring het ons by die praktische, daar moet geleentheid, daar is geleentheid tot die 13 augustus nog een verdere inzetten, wat ek denk noodzakelijk is, wat ons moet maak en moet gebruik. En dan gaan daar die wet waarschijnlijk gedebatteerd worden weer in die komitee. Hy sal so aanvaar word deur die ANC met sy meerderheid. Hy gaan parlement toe kom, dan verstemming in die parlement. Artikel 25 is verskans, is deel van die menseregte akte. Hy moet 'n 2/3 meerderheid kry. 2/3 meerderheid beteken dat die ANC benodig 267 stemme in die parlement. Die ANC het gelukkig tans net 230, hy kort 37 stemme. Wie gaan om daar die 37 stemme gee om sy idees deur te voer? In die eerste plek, die Demokratiese Alliantie, en Dr. Lotterit sal self nou praat, sover dit het, sal nie deel wees van daardie proces nie, dat het deurlopend ook op en neer, die Vryheidsfront Plus het deurlopend op en neer, die IFP die nie komitee deelgeneem nie, maar ek het ook contact met hulle deurlopend gehad, hulle ondersteun dit nie, die ACDP ondersteun dit nie. Dit laat 8 ander kleinpartye, wat saam 14 lede het, en daardie 14 stemme, indien hulle dit vir die ANC sou gee, gaan nie help nie. Dit bring ons by die EFF. Die EFF het 44 stemme en as die ANC wil voortgaan en suksesvol wees om die grondwet te wysig, moet hy die EFF aan boord kry. Nou as jy die politiek gevolg het, die media sal sien, afgelope tyd is daar groot konflik en daar is nie eenstemmigheid en die EFF is baie adamant, hulle gaan nie vir die ANC 2/3 meerderheid moontlik maak nie. Dit beteken in die praktijk, as allemaal hulle kant regs speel, kan ons die wysiging van artikel 25 effectief fnuik en stop in die parlementaire proces dat hy nie kan voortgaan nie. Dan gaan die ANC die aard van die saak voortgaan met 'n gewone onteieningswet en dan gaan sekere bepalings daar inskryf, maar daar die wet gaan onderhewig bly aan die bepalings van die huidige artikel 25 en ons moet daar die geleenthede ook verreken en daarvoor voorbereiding maak. Ek sluit af, baie dankie vir die geleentheid, daar is tyd tot 13 augustus en ek wil vra dat mense gebruik maak daarvan om die weerstand daarteen te stel. Baie dankie. Kornay, baie dankie. Jy weet hoe ons elke vrijdag op naalde en spelde gesit en wacht het om terugvoering van jou en van Annelie te kry. Dankie vir die proces wat jy dan ook gevolg het om ons op hoogte te hou. Jy het 'n reuse bydrae gelewer en groot waardering.